Ons lees uit Matteus 5. Kom ons maak ons Bybels oop. Matteus 5 en ons gaan lees vanaf die eerste vers, maar voordat ons saam lees, kom ons word net stil voor die Here. Kom ons bid dat hy dit wat ons gaan lees vir ons van betekenis sal maak. Here, ons is vandag so bewus van u genade. U genade wat ons in hierdie afgelope naweek op so oorvloedige manier beleef het met hierdie lekker reën van Vrydag. Asof 'n mens so in die reendruppels iets van u sien. Iets van u versorging vir ons as mense. En ons wil vanoggend vir u kom dankie sê, Here, vir so baie plekke in die land waar dit die afgelope tyd gereën het. So baie mense het gebid en u het geantwoord. Ons loof u, Here, vir die beantwoorde gebede. Maar dan wil ons ook steeds bid vir daar waar dit nog droog is. U weet beter as wat ons weet wat die behoeftes is van die plekke in hierdie land waar dit droog is. En in afhanklikheid van u, Here, kom smeek ons en vra, gee asseblief reën, sodat die droogte kan breek, sodat die plante kan hande klap en die diere kan juig. Maar dankie dat ons as mense so bevoorreg is om deel van u genade te wees. Here, u het ons so besonders gemaak. U het ons op 'n manier gemaak dat ons u genade kan aanvaar, u genade kan beleef, iets van u genade kan verstaan, dat ons kan lief hê, dat ons emosies kan ervaar, dat ons vir iemand langs ons 'n drukkie kan gee en kan sê ek is lief vir jou, of om die liefde te ervaar wanneer iemand anders na ons toe uitreik en vir ons 'n drukkie gee. Dankie Here dat ons mense kan wees, so anders as die res van die skepping. En dankie dat ons vandag hier kan wees as mense met wie u wil praat deur u woord. Dankie Here dat ons die Bybel het in Afrikaans, dat ons weet u wil Afrikaans met ons praat. Maar meer nog, u wil liefdestaal met ons praat, geloofstaal. U wil vir ons vra om verder te luister en dieper te hoor as net na menslike stemme en met ons ore. Ons is hier, Here, om u stem te hoor, om te hoor wat u wil sê. Dankie dat ons deel kan wees van hierdie gemeente. Ons wil kom bid, Here, vir die kerkraad en vir u kom dankie sê vir elke persoon wat lid is van die kerkraad. Ons wil bid dat u vir elkeen van ons sal help om ons dienswerk met vreugde te verrig, omdat u genade in ons lewe so groot is. Ons wil bid vir elke omgee groep leier en die samekomste van elke week. Ons wil kom bid vir die netwerkers en die netwerkleiers, almal wat in u naam probeer om 'n verskil te maak. Here, ons wil kom bid dat u ons as gemeente sal help juis in hierdie jaar om weer opreg na te dink oor ons roeping in hierdie wêreld. Om weer na te dink oor ons visie en miskien as dat u wil is, Here, vir ons visie weer af te stof en ons weer opgewonde te maak oor ons visie. Om weer van ons oog en 'n hart te gee vir mense. Miskien vir ons bure met wie ons nie kontak het nie. Miskien sommer met die mense verby ons skouers skuur elke dag op die straat. Miskien vir daai bedelaar by ons motor se venster. Here, wys vir ons wat u wil is vir ons lewe. Wys vir ons hoe ons 'n verskil kan maak. En wanneer ons die Bybel gaan lees, praat asseblief nou met ons, Here. Dankie dat ons hier kan wees en kan luister. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Vriende, ons is besig met 'n reeks en die reeks gaan oor Matteus. En dit sal nou so nog so vir 3 of 4 Sondae wees dat ons hierdie reeks gaan volg. Laat ek net gou my bril kry. Ons gaan lees Matteus 5 vanaf die eerste vers. Toe Jesus die menigte mense sien, het hy teen die berg opgegaan. Nadat hy gaan sit het, het sy disippels na hom toe gekom en hy het hulle geleer en gesê, geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoediges,
want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is julle wanneer die mense julle ter wille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Ons lees tot sover. Vriende, hoekom is party mense so anders? Hoekom is dit dat party mense lag wanneer ander mense geneig is om te huil? Waarom is dit so dat party mense met vreugde reageer oor iets wat in hulle lewe met hulle gebeur het, terwyl ander mense, as dieselfde ding met hulle gebeur, depressief raak? Waarom is dit dat die lig van hoop in mense se oë skyn, terwyl ander mense wil boedel oorgee? Hoekom is party mense net anders? Daar's baie mense wat anders is, maar hoekom is hulle anders? Een so persoon was 'n man met die naam Robert Reed. Ek het alles wat nodig is om gelukkig te wees en om blydskap te ervaar, het hierdie man Robert Reed vir 'n tydskrif joernalis gesê wat in 'n gesprek met hom was, wat 'n onderhoud met hom gevoer het. En vriende, dit as jy nou na hom kyk, dit terwyl sy hande verwronge is, sy voete nutteloos. Hy kan nie homself bad nie. Kan nie self eet nie. Hy kan nie self sy tande borsel nie, sy hare kam nie. Hy kan nie sy klere aantrek nie. As hy praat, dan klink dit soos 'n kasetband wat uitgereik is. Julle weet hoe klink dit. Dis soos wat dit klink as Robert Reed praat. Robert is serebraal verlam. Sy siekte veroorsaak dat hy nie motor kan bestuur nie, dat hy nie fiets kan ry nie, dat hy selfs nie 'n paar treetjies kan loop nie. Nie eens 'n paar tree nie. Maar weet julle, dit het nie verhoed, sy siekte het nie verhoed dat hy matriek ontslaag en kon inskryf by die Abilene Christelike Universiteit en 'n graad in Latijn behaal het nie. Sy toestand het nie verhoed dat hy gaan skool hou het en dat hy op 5 verskillende sendingreise gegaan het oor see om te gaan sendingwerk doen nie. Sy siekte het nie verhoed dat hy op die ou end in Portugal 'n sendeling geword het nie. In 1972 het hy op sy eie na Portugal verwys. Daar het hy 'n hotelkamer gehuur, het hy 'n versorger gehuur en hy het begin om Portugees te leer. En dan het hy elke dag op die markplein gaan sit en traktaatjies oor Jesus vir mense uitgedeel. Op sy manier moet hulle kontak gemaak. 6 jaar se tyd is 70 mense na Jesus gelei. Onder andere 'n dame met die naam van Rosa wat later sy vrou geword het. Weet julle, Robert kon maklik selfbejammering gesoek het. Hy kon maklik simpatie gesoek het. Kon self gewens het, mense kry my net jammer, want kyk hoe lyk ek, kyk hoe is ek. Hy het net die teenoorgestelde gedoen. Hy het dikwels hierdie misvormde hand van hom in die lug opgesteek en gesê, ek het alles wat ek nodig het om gelukkig te wees en om blydskap in my hart te ervaar. Hierdie man se klere is dikwels met stroke welkrou aan mekaar gehou. Julle weet hoe lyk welkrou. Dis daai ding wat jy so maklik kan losmaak. Maar sy lewe is aan mekaar gehou met blydskap. Hy was anders. Hy het gekies vir geluk in plaas van ongelukkigheid en selfbejammering. Hy het gekies vir blydskap en vreugde in sy lewe ten spyte van sy lewensomstandighede. En hierdie keuse vir geluk, dit is waarna Dr. Jannie verlede Sondag vir ons herinner het, hierdie keuse om gelukkig te wees. In 'n sekere sin is die geluk wat hy ervaar het, hierdie man Robert, was dit 'n soort van 'n vreemde geluk. Want vriende, menslik gesproke, logies gesproke,
is dit mos nie wat jy by so 'n man verwag nie. Jy verwag mos nie hierdie gelukkigheid, bruisende liefde vir die Here, hierdie passie vir die Here by 'n man wat niks vir homself amper kan doen nie. Dis van hierdie vreemde geluk en vreugde waarvan Matteus 5 vers 1 tot 12 vir ons wil vertel. Matteus vertel vir ons hoe Jesus teen die berg opgegaan het en begin het om sy bergrede te lewer. Hy begin toe om vir die mense te sê, wie is die geseëndes? Wie is die geseëndes? En as hy begin om hierdie 8 lewenswaarhede, as ons dit nou lewenswaarhede kan noem, as hy begin om dit met die mense te deel, dan begin hy elke keer, ons het dit nou gelees in hierdie vertaling, die 1983 vertaling, dan begin hy elke keer met die woorde, geseënd is die. In die vroeëre vertaling van die Bybel, die 1953 vertaling, word hierdie woorde geseënd is vertaal met salig is die. En dis waar die naam vandaan kom, hoekom ons praat van Matteus 5 hierdie gedeelte as die saligsprekinge. Dit is waar vandaan kom, salig is die. Die Nuwe Lewende vertaling vertaal dit anders. Dit vertaal dit met gelukkig is die. Die Griekse woord wat hier ter sprake is die woord wat ons net gehoor het by Wynand, wat Wynand vir ons geleer het. Wynand, wat is daai woord? Makarios. Kan ons gehoor? Julle het myself geoefen, Makarios. Wie hulle Makarios is, soos Wynand gesê het, dit is om in die volle sin van die woord gevul te wees met Godse vrede en geluk. Makarios is nie om te dink dat jy nou hier van hierdie aarde af weggeruk moet word, dat jy weggevoer moet word na 'n bo-wêreldse plek toe, waar jy op wit wolkies dryf en waar niks of niemand vir jou skade kan berokken nie. Makarios beteken om in hierdie wêreld, te midde van hierdie wêreld, met sy pyn en sy broosheid, met sy harteloosheid en ongeregtigheid, dat jy midde in hierdie wêreld iets van God se seën en nabyheid beleef. Dat jy iets hier in jou lewe beleef van God se koninkryk wat aangebreek het, al sien jy nie altyd met jou oë rondom hom iets van God se koninkryk nie. Vriende, Dr. Koenie Burger, nou hy sit vanoggend ook hier so in die kerk. Hy het 'n boek geskryf, 'n pragtige boek oor die saligsprekinge, en hy sê in sy boek dat ons uiteindelik 'n baie groot les te leer oor die saligsprekinge. En hy sê die les wat ons moet leer oor geluk is dat as 'n mens geluk as sodanig soek, asof jy geluk bo alle ander goeder soek, asof dit jou grootste hartsbegeerte is, gaan dit jou ervaring wees dat jy waarskynlik nie geluk gaan vind nie. Nie ware geluk nie. Want hy sê in geluk, in die soeke na geluk, is daar 'n selfvernietigende beginsel. Jy kan geluk najag. Jy kan naby geluk kom. Jy kan so naby aan geluk kom dat jy voel jy aan geluk kan raak. Maar as jy geluk gaan vat asof dit alles in jou lewe is, dan gaan jy ervaar dat dit soos 'n seebel in jou hande bars. Want geluk is nooit 'n doel op sigself nie. Geluk is 'n neuweproduk. Geluk word geskenk. Dit word aan jou gegee. Vriende, geluk kan jy vir niks in die wêreld koop nie. Geluk kry jy op die koop toe. Daar is nie geluk in geluk nie. Geluk mag nooit 'n doel op sigself word nie. Wanneer jy en ek en jy ons soek tog na geluk laat vaar en beginne om te konsentreer en aandag te gee aan die dinge wat regtig belangrik in die lewe is. En dit is om 'n verhouding met Jesus te hê, om jou verhouding met God sterk te maak, om regtig aandag te gee aan jou verhouding met die Here. Om God se wil vir jou lewe te soek. Dan sal jy ervaar dat God jou op vreemde maniere kom verras en aan jou vreemde geluk en vrede sal gee. Want hy gee dit vir ons gratis. En verniet. Daar is baie skrifverklaarders wat sê hulle glo dat Jesus eintlik met hierdie bergrede bedoel het om dit te sê vir ons, dat die rigting waarin ons dikwels ons geluk soek, is net met die teenoorgestelde rigting waar waar geluk te vind is. En die manier waarop ons dink ons geluk kan verkry, is juist die manier waarop ons dit nie moet doen nie.
En dis nie 'n wonder nie dat Jesus baie keer gesê het, maar die mense wat geseënd is, die mense wat gelukkig is, is die mense wat weet dat hulle 'n bekering nodig het, dat hulle 'n totale lewensommekeer nodig het, dat hulle 'n algehele rekonstruksie van die hart nodig het. Dat jy eintlik 'n hartoorplanting moet kry. Dat God vir jou 'n nuwe hart moet gee. Hoe lees ons in die profete, nie 'n hart van klip nie, maar 'n hart van liefde, 'n hart van vleis. Dis wat Jesus elke dag besig is om deur sy gees in ons lewe te doen, om ons te verander en ons nuut te maak en ons anders te laat wees. Kan ek vir jou vra, hoe dink jy regtig oor geluk? Dink jy ook maar soos wat die meeste ander mense oor geluk dink? En hoe dink jy dink die meeste ander mense oor geluk? Weet julle, daar's mense wat sê geluk hang baie af van jou mate van selfstandigheid. Met ander woorde, in die mate wat jy beheer van jou lewe kan neem, dat jy alles in jou lewe kan beheer, dis die mate van geluk wat jy sal ervaar. Maar wat sê Jesus? Geseend, gelukkig is hulle wat weet hoe afhanklik hulle van God is. Mense sê, dink net positief, leef net positief, dan het jy het gemaak. Wat sê Jesus? Geseend is die wat treur. Vreemde woorde. Mense sê soms, jy moet leer om jouself te handhaaf in die lewe. Jy gaan nooit gelukkig wees as jy altyd maar soos 'n ou verlee hondjie toelaat dat ander mense die laaste sê oor jou lewe het nie. Moenie toelaat dat jy altyd die minste is in verhoudings nie. Jy gaan nie gelukkig wees nie. Wat sê Jesus? Geseend is die sagmoediges. Mense sê soms, moenie dat die dinge in die land, hierdie politiek en dit wat jy in die parlement hoor, die onreg en die politiek, moenie dat hierdie goed jou so ontstel nie. Aanvaar wat jy nie kan verander nie. Aanvaar dit net eenvoudig. Maak vrede daarmee dat jy dit nie kan verander nie. En asseblief, hou net op om die koerante te lees en die televisie te kyk. Dis wat vir jou negatief maak. Maar weet jy wat sê Jesus? Geseënd is die wat honger en dors, na dat wat reg is. Mense sê, besop vir ander mense, onthou daar's 'n reël wat sê, elkeen net vir homself, elke mens se geluk hang van homself af, niemand anders is verantwoordelikheid vir jou en vir jou geluk nie, onthou, geluk word nie op 'n skinkbord deur 'n kelner vir jou aangedra, en as 'n vry ete aangebied nie, jy moet werk daarvoor, jy moet dit soek, jy moet jou eie geluk uitwerk, wat sê Jesus, geseend is die, wat barmhartig is. Moenie so naïef wees. Moenie so kinderlik onskuldig leef nie. Jy gaan dit nie maak nie. Want as jy gaan leef asof niks eintlik vir jou saak maak nie, gaan ander mense op jou trap. Mense gaan jou miskien bewonder daarvoor. Dit gaan goed lyk vir ander mense. Maar so houding van naïwiteit en 'n onskuld gaan jou niks in die sak bring nie. Wat sê Jesus? Geseënd is die wat rein van hart is. Mense dink, daar is min wat van ons wat hierdie lewe kan gaan sonder om vyande te maak, nie? Dis deel van die lewe. Van die ongelukkigste mense in die lewe is mense wat dink dat jy almal kan tevrede stel. Dat jy in vrede met alle mense kan lewe. Dis wat die mense sê. Aanvaar dat daar mense is wat nie van jou gaan hou nie. Dis die lewe. Wat sê Jesus? Geseend is die vredemakers. Geseend is hulle wat ander kan vergewe. En dieselfde vergifnis wat jy ontvang van ander kan deel. Geseend is die vredemakers. As mense wat sê, onthou, julle moet versigtig wees vir 'n tin, nie. Daar is net twee goed wat tevrede en te perd of te voet, of wat sê hulle is, dis al wat goed is, die ander goed is alles verkeerd. Jesus sê, versigtig wees vir te goed wees, te liefdevol wees, te geduldig wees. Ander mense gaan op jou trap. Ander mense gaan van jou martelaar maak. Man,
staan soms op. Rol je mouwe op. Veg vir wat reg is. Wat sê Jesus? Geseend is die wat vervolg word ter wille van dit wat reg is. As Jesus hierdie 8 lewenswaarhede vir ons kom gee, kom uitstippel, dan kom gee eindelijk vir ons die grondwet van sy koninkryk. Want weet julle, dit gaan alles oor God se koninkryk. Dit is al waaroor dit gaan. Want dit is 'n koninkryk wat hoop gee vir almal, wat liefde uitdeel aan almal. In God se koninkryk wil Jesus mense wat geseënd is, en dit is nou nie geheilig is nie, dis mense soos ek en jy, wil Jesus mense soos ek en jy gebruik om die boodskap van God se liefde en van vergifnis en van genesing te verkondig aan ander mense. Dit is die boodskap. Weet julle wat beteken dit om gelukkig en geseënd te wees? Weet julle wat beteken dit om anders te leef? Dit beteken eenvoudig dat jy bereid moet wees om in die voetspore van Jesus te volg, omdat hy die koning van God se ryk is. Vriende, as jy en ek in 'n diep verhouding met Jesus staan, dan kan jy nie anders as om anders te wees nie. Dan moet jy anders wees. Het jy al gedink wat gaan gebeur as ek en jy hier uitstap met die voorneme om anders te wees, omdat Jesus ons anders gemaak het? Het jy gedink wat gaan gebeur in Gordons Bay? Het jy gedink wat gaan gebeur in hierdie gemeenskap van ons? Het jy gedink wat tot stand gaan kom? Dink net vir 'n oomblikie aan die werk van Moeder Teresa van Calcutta. Wat het sy gedoen? Eenvoudig met die verandering en die liefde wat Jesus in haar hart geplaas het, gemeenskappe verander, mense se lewens verander. Sy het 'n verskil gemaak. Dink aan Robert Reed. Wat 'n verskil het hy gemaak, ten spyte van wie en wat hy is. Vriende, ons sal, as ons na Robert gekyk het, as ons voorby hom in die straat geloop het, sal ons gesê het, disabled. Sal vir hom 'n kaartjie gegee het, sy motor se venster, en sê, dis wat jy, waar die mense maar vir jou kan kom stop, want jy kan nie goed beweeg nie. Weet jy, daar is nie iets soos disabled mense nie. Daar is net differently abled mense. Mense wat ander kwaliteite het. Dit maak nie saak of jy sleg hoor nie. Jy het ander kwaliteite waar jy 'n verskil kan maak. Dit maak nie saak of jy sleg sien nie. Jy het ander kwaliteite. Weet julle, hier's baie Robin Reeds in ons gemeente. By die eerste diens het Lenay Legrandsie gesit. 'N meisiekie wat by geboorte breinvliesontsteking opgedoen het en van daar af in 'n rolstoel sit. Paar jaar terug het sy met haar rolstoel 10 km afgelê om geld in te samel vir Temperance Town se werk van ons gemeente, R20,000 ingesamel. Differently abled. Anna Skutsee. Hy het ook ietsie van 'n serebrale gestremdheid, as 'n mens dit so wil noem. Hy sing hier voor in die kerk. Hy's betrokke by 'n selgroep as 'n leier. Wouter Leroux, een van ons kerkraadslede, wat bitter moeilik stap. Ek dink hy spierdistrofie of iets, maar Wouter sukkel. Hy's by elke vergadering. Hy's elke dinsdagoggend in ons kerkkantoor waar hy met die kerkkantoor personeel praat omdat hy die voorsitter is van menslike hulpbronne. Vriende, daar's geen verskoning vir my en vir jou wat gesond is en wat al hierdie wonderlike genade van die Here beleef, al hierdie gawes beleef, hoekom ons nie ook 'n verskil kan maak nie. Niks mag my en jou verhoed om die verskil te maak nie. En ek en jy kan. Ons kan 'n verskil maak. Want weet jy, ek en jy is die verskil deur Jesus wat in ons leef. Ons kan 'n verskil maak. Want Jesus leef deur sy Gees in ons. En ons kan, want Jesus kan. Amen. Kom ons bid saam. Here, dit is so wonderlik om te sien waar verandering kom, omdat mense u roeping, u roepstem gehoor het en bereid is om u roeping uit te leef. So wonderlik om te sien hoe gemeenskappe draai en anders word, omdat mense gehoorsaam is aan u wil. Ja, dit is so wonderlik as gemeentes en groepe Christene ontstaan op plekke waar mense dit nie verwag nie, om nuwe uitdrukking te gee aan hulle geloof. So wonderlik, Here, dat U steeds werk in mense se harte op onsigbare, onverwagte maniere.
En ons wil vandag kom op lof of versondag en vra, Here, help ons om nie net te dink dat ons geld moet gee nie, maar help ons om ook ons lewe vir U te gee. Maak van ons lewens offers van lof aan U. Want ons wil, Here, ons wil U wil doen, ons wil verander. Ons wil anders wees, omdat U ons anders maak. In die naam van Jesus, ons Here, bid ons dit. Amen.